In die tweede plek wil ek my kosbare vrou dankie voor sê. Sy is die master, soos wat jy al agtergekom het, en ek is die pastor. Maggie, so dankie vir die jare wat jy aan my sy gestaan het. Opofferings wat jy gemaak het, 'n loopbaan in die onderwys wat jy prysgegee het die dag toe ons in die bediening gegaan het, die kosbare kinders wat die Here deur jou vir ons gegee het. So dankie. Dankie vir die feit dat jy baie keer derde en vierde in die ry gestaan het vir aandag. En ek hoop ek kan opmaak. So baie hartlik lief. Nou ja, die master, ek sal haar nou maar hier moet knyp, want ek weet as sy eers begin praat, dan en ek moet nog 'n paar woorde preek ook volgens. Nou het ons moeilikheid. Ek het so baie om te sê, ek moes dit aanteken. I first want to ask Pastor Mema and his wife to forgive us because we are Afrikaans. Will you please forgive us? But you are welcome. Ek wou nooit met 'n pastoor trou of met 'n dominee trou nie. Was het die Here een aand het ek op my ouma se begrafnis, die aand het ek gesing, ek kan hoor my heiland roep my. En toe ek so opkyk in die hemel en ek sien sterretjies en goed, toe roep die Here my, nie vir die bediening nie, toe roep hy my na sy hart. En toe hoor ek hom in my hart. Dis waar ons die Here hoor en ek kry die Here lief op daai oomblik. En ek sal daai oomblik in my lewe nooit vergeet nie. Ek het die Here lief. En toe hulle ons voor die LEL roep, dit is al die hoofpastore van ons kerk, om te verskyn voor hulle om te hoor of ons reg is vir die bediening en of ons goed genoeg is vir die bediening. Toe vra hulle vir my, was jy al in 'n sustersbid hier? Toe sê ek, nog nooit. Het jy al sonnaarskool gehou? Nog nooit. Nou, hoekom dink jy kan jy 'n pastoorsvrou wees? Toe sê ek, ek het die Here baie lief. Toe sê een van die groot pastore, dis genoeg. Dis al wat sy nodig het. Sy het die Here baie lief. En ek het die Here baie lief. En ons eindig ons bediening, amptelike bediening, wil ek eindig met die woorde en sê, Here, ek het U baie lief. Baie. Ek het die Here nog meer lief as daai tyd. Ek het die Here net meer en meer lief gekry. En ek kan vandag sê, agape liefde, phileo liefde, ek het die Here lief. Ek wou nooit met 'n pastoor trou nie, maar toe het ek hom lief gekry en toe trou ek met hom. En ek het hom nog steeds lief. Weet nie hoekom nie, maar ek het hom lief, baie lief. Ek wil vir my man dankie sê vir sy leiding deur die jare. Dis nooit maklik om 'n master te wees nie en hy moes cope. My kinders, Elkeen se besondere geaardheid. Baie dankie dat julle die Here dien. Want julle ken al die voorspoed en die agterspoed. Ken julle. Julle ken die pad en julle het gekies. Dankie dat julle die Here gekies het. Bly by die Here. En toe gee die Here vir ons aan hierdie gemeente ons skoondogters. En hy begin by Lucinda, die mooiste en die beste. Toe gee hy vir Nikki, die mooiste en die beste. Toe gee hy vir Samantha, die mooiste en die beste. Ons is baie lief vir julle. Dankie dat julle saam met ons die Here dien. Mag julle geseënd wees ook in ons bediening. Mag die Here julle vashou. Elke dag. Ek het oor die naweek vir Nikki gesê, dit gaan nie 'n makliker pad word nie. Maar ek en papa sal probeer om goeie lidmate te wees en saam met julle te werk. Ek wil net ietsie sê van my kinders en gebed. Toe hulle almal klein was, het my man gesê, jy hou hulle nie uit die studeerkamer uit nie. As hulle by hulle pa wil kom sit, dan laat jy hulle inkom. Ek moes uitbly, want hy het geweet as ek inkom, gaan ek hom van sy boodskap ontneem, want hy gaan allerhande goed wil sê en wil praat en dan ontneem ek hom van sy boodskap, maar dan staan hy op sy knie en as ek weer ingaan om hulle te gaan uithaal, dan staan hy tussen sy knie saam met hom en bid. En dan bid hy in die gees in ander tale. En dan bid hulle saam, hulle bid saam met hulle pa. En dan gaan haal ek hulle, dan kom hulle uit. En hulle was seuns, hulle was nie net biddertjies nie, hulle was seuns. En hoor maar by die onderwysers en die skoolhoofde, hulle was seuns. Mag die Here julle seën. Ons gaan saam met die gemeente inskakel as lede in die liggaam van Christus en hom dien tot op die uur wat hy kom. En ek wil afsluit en sê, ek het die Here lief. Ek wil net een laaste amptelike boodskapie aan ons mense gee as die amptelike ma van die gemeente vir oulaas. Die Here se mense is mooi mense. Amen. Die Here se mense is kosbare mense. Hy het u met sy bloed gekoop. U is baie kosbaar. Baie, baie kosbaar. Ek kan hoor my heiland roep my, ek kan hoor my heiland roep my, ek kan hoor my heiland roep my, neem die kruis en volg my na. Waar hy lei, daar sal ek meegaan, waar hy lei, daar sal ek meegaan, waar hy lei, daar sal ek meegaan.